ook naby. Matteus 5 vers 16 sê: Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, kan verheerlik. Jesus leer ons om vir sy koninkryk en kerk te bid. Hy bou self sy koninkryk, maar hy gebruik sy kerk daarvoor deur die leiding van sy Gees. Ons missie, almal van ons, is om by te dra tot die verkondiging van die evangelie tot in die verste hoeke van die aarde. Ons uitreik is natuurlik nie net ver nie, ons uitreik is ook naby. Ons missie neem ons ook na ons eie familie, gemeenskap, stad en land. Die koninkryk van God moet ook hier by ons kom, in ons eie strate en buurte. Die lig wat die verste skyn, skyn naby die helderste. Vra jouself, hoe sal hierdie omgewing lyk, hierdie skool, hierdie mense, as die koninkryk van God werklik hier sou kom? Wat sal anders wees? Wel, daar is jou roeping en jou agenda. Kom ons bid saam. Vader, laat u koninkryk kom. Laat dit waarlik kom, soos 'n magtige vloed in ons kerk, ons families, ons omgewing. Laat die koninkryk meer houvas kry in my eie lewe, Here. Keer ons om, steek 'n lig aan wat nooit weer gedoof sal word nie. Red die wêreld vir u. Maak my deel van die missie op die maniere wat ek kan. Amen. Die Here seën jou.